altyd goed, want sodra my oog oopmaak, is daar soveel genade al reeds op my uitgestort, hè, dat ek al die ander goedjies as los kan aanskou. En as jy jou oog oopgemaak het, brother, hè, dan besef jy eers maar my pyn. So, die been wat pyn. Sien, hy is om God se hande. Maar God het jou gewakker gemaak. Hy het net jou in jou hand gesit en hy sê, ek sal jou niks nie wat jy nie sal kan handle nie. Verstaan jy? So as jou been vandag seer is, as jou beursie vandag leeg is, as jou koskas vandag swaar lyk, as jou kind vandag aan dwelms vasgevang is, né? Just mighty God. As op God se hande. Hy sal niks op ons pad sit wat ons nie kan handle nie. En daarom moet ons om ten alle tye moet ons om kan eer, ons moet om kan prys. Weet jy, as ons die dienaar net nog gesê het, ek in Apostel Moni, ons kom op paadjie aan. Yes, my God. Ons kom op paadjie aan. En ek is los. Ek praat van los. En ons ry, en ons kollega, die derde mannetjie, hy sê vir, soos het nog pastor. Hy sê, Pastor Moni, Lobese is sy naam. Hy sê, Pastor Lobese, Pastor Moni, ek is op, man. Ek is op, ek is moeg van hierdie dinge wat hier aangaan, man. Want, jylle ry en jylle praat net soos jylle wil, man. Ons ry teen hoogspoed, ry ons die berg af en ooral waar ons gaan, het bly klokwijs. En jylle gesels en jylle eet en jylle worry nie, man. So, hy gaan vraag om van ons voertuig afgehaal word. Want hy kan nie so aangaan nie. Die dood staar om jou elke keer in die oor. En pastoor Moni, hy sê altyd vir my, kyk jy, brother, jy moet, koos, hy sê, jy moet een slag toe keel, man. As ek in jou, as ek klaar geplant in jou, man. En ek skop nog vast, en ek wil nie. Sien, en ek sê vir Lobese, man, jy moet nie worry nie, man. Ons ry in pastoor Moni se genade. Ons ry in die man van God se genade, want ons het dit nie, ons is in die wêreld. Verstaan nie? Ja. Toen daar van punt kom, en die Heere vir my sê, luid die, jy's nie mekaar. Jy's nie mekaar, want ek en jy het een persoonlijke saak aan. Verstaan nie? Daar is nie een saak tussen ek en my kind, ek en my vrou, ek en wie ook al, man. Verstaan? Soos die brader nou gesê het, man, niemand kan van my niks sê nie, want die Heere getuig oor my. Amen. En die woord van God sê, hy sê, as jy in die gees is, as jy in die gees is, dan herken God jou as een kind van God. Want jy is in die gees en nie in die vlees. Want in die vlees gaan ons sterwe. Ons gaan sterwe en ons gaan nie lewe nie.